Dis alweer hierdie tyd van die jaar, dis tyd vir die nasionale Drakensberg veiling hier op Parys Afridome. Vir ons as vleissentrale absolute voorreg om betrokke te wees by hierdie ras, by hierdie veiling in plaas van om oorwegend dragtige verse aan te bied, het ons besluit om net oop verse aan te bied. Dis uitgesoekte verse uit elke trop van 100 of 150 het hulle die 4 of 5 heel beste verse gaan uitsoek vir hierdie veiling vandag. So die aanbod hier is ongelooflik goed wat die vroulike diere aanbetref. Hier is so 10 bulle en 2 semenlotte. Die bulle is van hoogstaande gehalte. Ons is baie opgewonde oor die veiling. Hier is goeie atmosfeer, hier's goeie energie. So die Drakensberger is tipies inheems. Hy is die eerste keer oorgeskryf toe Vasco da Gama om die Kaap gevaar het, waar hy met die inheemse mense handel gedryf het, en hy het daar geskryf van 'n blink swart os wat hulle gekoop het en waarvan die vleis regtig sag was. Die Drakensberger word meestal in Suid-Afrika ekstensief geboer. Dus die diere moet presteer onder natuurlike weidingomstandighede en dan pas ons nog prestasietoetsing ook toe op hulle. Keelers het gegaan, hulle diere genomineer en ek het saam met van die ander teelers het die diere daai tyd weer besoek en net weer gaan bevestig dat dit wel die beste diere is wat beskikbaar is. So ek glo uit my hart uit dat hierdie diere wat hier is, elke teeler se beste diere verteenwoordig. Vandag se veiling het net bewys dat die beplanning het en die aanbod het vandag bymekaar gekom. 'n Ongelooflike aanbod met ongelooflike pryse, was oorwegend oop verse. Oop verse het vir baie goeie geld verkoop. In feite, daar is 'n nuwe SA rekord opgestel vir oop verse vir 'n prys van R60 000 en dan ook 'n 3-in-1 koei vir 'n nuwe SA rekord vir R80 000 verkoop vir die ras. Ek dink hulle kan opgewonde wees met dit wat voorlê. Namens Vleissentraal weer eens 'n absolute voorreg om te kan deel wees van hierdie ras, van hulle sukses, en ek dink hulle kan baie tevrede wees met dit wat hulle vandag hier bereik het. Ek dink Drakensberger SA is op 'n goeie voet en ek dink met hulle prestasies vandag voorwaar 'n uitsonderlike dag vir hulle.